Goeiedag geliefdes, dit is zondag 7 maart 2021 en hier is ons alweer saam, ek Pau de Klerk en jylle aan die andere kant van die lijn voor die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, voor die een wat is, wat was en wat kom. En wat een voorreg is dit om voor sy troon te nader en in sy woord in te duik. Kom ons vraag sy seën op vandag. Here Jesus Christus, die Alpha en die Omega, die begin en die einde, die een wat is, wat was en wat sal wees tot in ewigheid, tot U nader ons, Here. Ons neem vrymoedigheid om voor U troon van genade en van geregtigheid stil te raak, met een groot begeerte, Here. En daardie begeerte, Here, is om die stem te hoor. Om vandag, soos Samuel, te sê, spreek, Here, want die diensknegte luister. Ons wil graag in diens wees, Here. Ons wil graag ons roeping op hierdie aarde vervul. Dit waarvoor U vir ons geskep het, om te wees. Ons wil binne daai plan wil ons beweeg, Here, maar ons kan dit alleenlik doen, as ons die stem achter ons hoor wat sê, hier is die pad, loop hier langs. Spreek deur die gees tot ons, Here, en ons het hierdie begeerte om van U te hoor, en dit wat ons hoor, te gaan doen. Amen. Geliefde, het iemand al ooit vir jou gesê, ja, is hier die fliek wat wys, in die cinemas, en ek het nou hierdie fliek gesien, en dit is net so'n goeie fliek, en die persoon of die vriend vertel vir jou, hoe die fliek gaan, en jy weet wat alles nou goed is in die fliek, en ja, jy is opgewonde, jy moet net hierdie fliek gaan kyk. Alles in jou skreeën het, jy moet hierdie fliek sien, want uit die mond van jou vriend of jou vriendin, is dit net fantasties. En dan gaan jy en jy, koop ten duurste kaartjie, en jy gaan sit in die lieflike stoele, met die mooi klank, en jy kyk die fliek, en jy stap daaruit teleurgesteld, want dit wat vir jou vertel is, is net eenvoudig glad nie, hoe jy dit beleef het nie. Het dit al met jou gebeur? Dit het al baie met my gebeur. Nou die rede hoekom ek vanoggend se boodskap begin, met hierdie vergelyking, is dis vir my, hoe die woord van God werk, as jy praat of luister uit ander mense se monde uit. Mense kan kom met allerhande verduidelikings en definisies en beskrywings en woord uitleg wat jy kan glo as jy wil, net soos wat hulle dit vir jou vertel. Of jy kan na die woord toe gaan en dit vir jouself ondersoek. En ek denk, een van die grootste probleme in hierdie wêreld is dat Christene sit in banke, kerkbanke, en glo bloot alles wat van vooraf vir hulle gesê word. Hulle eet dit op soos soetkoek, en hulle gaan toets nooit dit vir hulle self aan die karakter van Jesus nie. Hulle gaan neem nooit die skrifte op vir hulle self en raak stil voor die Here Jesus Christus, die waarheid homself nie, en sê, Here, is dit wat ek gehoor het, is dit die waarheid? Is die interpretatie van die skrif wat aan my voorgehou is, klop dit met U? Kan ek dit maar vastmaak in my hart? Kan ek dit maar deel maak van my lewe? Kan ek dit maar glo, soos wat het aan my oor vertel is, sodat die gees van die Here homself jou leermeester kan wees, wat jou deur die skrif vat, en jou leer aangaande die waarheid. Ons het 'n generasie geraak, wat woordloos handel. Ons het 'n generasie geraak, wat enige iets wat goed klink, op die oor, aanvaar vir die waarheid, en ons vergeet, dat die Bybel ons waarsku, dat in die laaste dae sal mense hulle ore getikel wil, ek weet nie wat die Afrikaanse woord daarvoor is, mense sal hou van charismatiese
goeie sprekers wat kom met allerhande fabels en allerhande snaakse interpretaties, zodat hulle kan hoor wat hulle graag wil hoor. En daar die mense wat hoor wat hulle graag wil hoor, sal nie van die waarheid hou nie, want die waarheid konfronteer. Oprechte liefde, wat gelijkstaande is aan die waarheid, menende Christus homself. Jezus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Die waarheid is nie 'n opinie nie. Die waarheid is 'n persoon. En daar 'n persoon van Christus, wanneer hy in liefde na jou toe kom, daar die waarheid, dan konfronteer dit in my en jou hart. Die vuil en die stikkend en die duisternis waar hy sit. Dit konfronteer dit. En ek en jy hou nie van konfrontasie nie. Ons vlees hou nie daarvan om gekorrigeer en vermaan te word nie. So daarom staan ek en jy die kans dat as ons vermaan word deur die waarheid, dat ons die waarheid kan teenstaan met ons vrye wil. En sê, nee Here, ek wil nie vermaan word nie, ek wil eerder daar gaan waar die mooi en die lekker goed vir my gesê word. Daar waar jy nie kom en my konfronteer om 'n lewe van heiligmaking te leef nie, maar daar waar ek kan gaan en leef soos wat ek wil, en sê wat ek wil, en glo wat ek wil, en vir my 'n Jesus uit klei uit kan bou, wat pas by wat ek wil glo en wil hoor. Is jy vandag een van die mense? Mag die woord van die Here in sy waarheid en in sy liefde vandag jou hart en my hart konfronteer, tot by die punt waar ons dit self vir ons ondersoek, sodat ons kan groei, dat ons kan volwasse raak in die Here, dat ons ook manne en vroue kan wees wat die woord reg sny, omdat ons dit interpreteer volgens die enigste rabbi wat daar is, die Heilige Gees, wat in my en jou gegee is, as 'n trooster en 'n helper. En ek bring hierdie hele volle inleiding na jou toe vandag, bloot gebaseer op 'n gedeelte in die woord, wat jy al hordes kere gehoor het. En miskien het jy hierdie hordes kere geluister na iemand se uiteensetting daarvan, wat nie noodwendig geklop het met Christus Jesus homself nie. En daarom vra ek vandag van jou, asseblief, moenie na my luister nie. As ek vandag nie die waarheid praat nie, asseblief toets dit wat ek sê, lees saam met my in die skrif vandag. Toets dit wat ek sê aan die Here. Plaas dit voor hom. Maak seker dat jy die Gees in jou hart hoor sê, dit klop met Jesus. Hierdie klop met Jesus, met die Messias, wat moes kom, wat gekom het, en wat weer sal terugkom, om my en jou te kom haal, en na die ewigheid te neem. Asseblief, maak vandag jou hart en jou kop skoon van enige van die 100 kere wat jy van tevore gehoor het. Iemand praat van Efesiërs 6 en van die wapenrusting. Goed, kan ek jou dit vra? Kan ek jou vra dat jy nie vandag sal aanstoot neem as jy iets hoor wat nie pas met die vorige 100 keer wat jy dit gehoor het nie. As jy iets hoor wat nie pas met jou verstaan daarvan nie, kan ek jou vra dat jy sal saam luister en saam ondersoek tot aan die einde van hierdie boodskap? Dat jy voor die Here sal stil raak daaroor en nie na die naaste ander persoon toe hardloop wat jy ken, wat die Bybel ken, en sê, hoorie sommer, dit is 'n uitleg wat ek hoor, stem hier daarmee saam nie, want weet jy wat, partykeer maak ons onsself so oop vir ander mense se opinies, dat ons die Here stil maak wat self met ons wil praat. Ek sê dit weer, partykeer maak ek en jy onsself so oop vir ander mense se opinies, dat ons nie oop is vir die Here Jesus Christus se opinie nie. Want hy is die weg, hy is die waarheid, en hy is die lewe, en hy het die woorde van die lewe, en net hy en hy alleen mag in jou hart die leermeester wees. Alle mense op aarde, in watter rol en hoedanigheid hulle ook al geplaas is, en of hulle 'n teacher is, en of hulle evangelis is, of 'n herder is, kan almal deel vorm van die liggaam van Christus, maar die hoof van die liggaam bly
Christus homself, en deur sy Heilige Gees, wat binnen in jou bly, is hy die enigste autoriteit. Hy is die laaste vorm van grens. By hom staan en val alles, nie by my nie, en nie by die vorige mentors wat jy gehad het nie. Die vorige mentors en ek, en enig iemand anders waarna jy luister, werk allemaal saam met jou in die liggaam van Christus, maar Christus homself bly die hoof. En daarom moet ons na die hoof toe gaan vandag, wanneer ek en jy stil raak, rondom Efesiërs 6. Right, so kom ons blaai na Efesiërs 6, en kom ons kyk sommer in vers 10. Ek wil hê ons moet induik by vers 10, voordat ons verder gaan. En ek gaan nie diep vandag ingaan oor die boek Efese wat een brief is wat Paulus uit die tronk uitskryf, hier net so vinnige nadraai, want ek wil hê ons moet regtig vandag ernstig in die woord wees. Dat Paulus skryf hierdie brief uit die tronk uit, en hy stuur hierdie brief na die gemeente van Efese toe. En jy kan self gaan oplees oor die geskiedenis van Efese, maar al wat ek vandag wil sê, is dat die boek van Efesiërs spreek twee groot goeders aan. Eerstens bring dit die story, die gospel, die evangelie van Christus, bring dit voor. Dit vertel vir jou die story van Jesus. Dit vertel vir jou hoe hy gekom het tot waar hy een werk in 'n ou so Saulusse lewe gedoen het, wat sy naam verander is na Paulus. Hierdie groot vervolger, en Paulus verduidelik in hierdie brief aan die Efese, wat krag daar is in die ware gospel, die story van Jesus Christus. Maar dan in die tweede helft van die boek, dan sê Paulus, hierdie story kan nie net 'n story bly nie, hierdie story, as die hierdie story jou verander het, dan moet jou lewe getuig van die gospel. Jou lewe moet getuig van die evangelie van Jesus Christus. Jou lewe moet getuig van hierdie story wat waar is by jou en wat nou deur jou manifesteer na die buitekant toe. So die probleem waarmee ons vandag sit, is ons sit met 'n klomp Christene wat tevrede is dat die evangelie bestaan, wat tevrede is om hierdie redding te aanvaar, wat beskikbaar is vir my, maar wat nie wil toelaat dat hierdie krag my van binne af verander nie. Want dis wat die evangelie wil doen. Hy vat jou soos jy is, maar hy los jou nie soos jy is nie. Die probleem is echter, dat die Here Jesus Christus vir my en jou 'n vrye wil gegee het. 'N vrye wil, dit beteken, jy kan kies. Jy kan kies. En net soos wat jy gekies het, hoop ek, as jy vanoggend luister, net soos wat jy gekies het, om die Here Jesus Christus in jou lewe in te nooi, daardie klop aan die deur van jou hart, wat jy geantwoord het. En jy het daardie klop van Jesus geantwoord. En jy het by die plek gekom, waar jy besef het, Here, ek is verlore. Ek is verlore in my sonde. Te danke aan Adam en Eva is ek gebore in hierdie sonde, maar ek kan nie meer op my eie nie. Ek het aan die einde van my kragte gekom, Here, red my. En jy daardie klop aanvaar en jy het vir hom oopgemaak met vrye wil. Het jy gesê, Here, kom in en kom maak skoon in die binnenkant. En jy sien, nadat jy dit gesê het, het die Here ingekom in jou hart en het begin skoon maak. En iewers het jy gesê, Here, genoeg. Moenie nou verder skoon maak nie, Here. Dis te seer, ek krap nou in plekke wat ek wil hê, jy moet krap, Here, los maar daai kamertjies, los maar daai goed van die verlede, los maar daai gevegte, los maar daai onvergewensgesindheid, Here, los maar hierdie seer en hierdie stikkend. Ek is tevrede, Here, dat u vir my 'n paspoort gegee het, na die ewigheid toe. Jy sien, geliefde, jou vrye wil is joune, dis jou geskenk, en jy moet kies dat die Here hierdie heiligmakingswerk in jou voortsit. Jy moet na hom toe gaan en sê, Here, daar waar u gestop het, waar ek u gestop het met my vrye wil ek die pad teken wat sê stop, wil ek verwyder self, sodat u kan kom en u heiligmakingswerk kan voortsit. En een van die maniere wat die Here dit sal doen, is deur sy woord. En die Here sal jou een kant wil hê. Ja, dis lieflik om fellowship te hê, en 'n mens moet fellowship hê.
Dit is so kostbaar, hoekom dink jy, skryf die Here vir ons, laat die Here dit vir ons opteken in Hebreërs 10 daar vers 25, wat hy sê, moenie die samenkomst van die gelowiges minag nie, soos wat dit baie van julle se gewoonte is nie. Hoekom? Want daar is krag in fellowship. Fellowship het 'n manier wanneer jy met medegelowiges omgaan, het dit 'n manier om jou op te beer. Dit stig. Dit laat jou goed voel, dit gee vir jou hoop. Dit kom breek baie van die vyandse planne om jou te laat verstaan dat jy is niks werd nie. Fellowship doen dit, die gemeenskap van gelowiges lig jou op, maar, en dis 'n groot maar, jy kan nie leef vanuit fellowship alleen nie. Jy moet leef vanuit elke woord wat in die mond van die Here uitkom. Waar hoor jy die woorde? Jesus sê die woorde vir Satan in die woestijn na sy doop. Toe Satan hom versoek, toe sê vir hom, Satan, jy kan nie alleen leef van kos nie, maar jy moet leef van elke woord uit die mond van die Here uit. Dit beteken, jy moet alleen kom saam die Here. Jy moet in fellowship met mense en in fellowship met God kom. Jesus wil alleen met jou wees. Hy wil intimiteit saam met jou hê. Hy wil diep in jou hart werk. Alleen en saam met mense. Want die lieflike ding wat ons in die boek van Efese sien, wat Paulus ook skryf, is hy sê, hoe meer Jesus binne in jou word, hoe meer manifesteer hy deur jou na ander toe. Jy gaan dit nie kan help om dit wat in die binnenkant van jou borrel met ander mense te wil deel nie. So hoe meer jy fellowship met Christus, hoe meer gaan jy wil fellowship met mense. Hoe meer jy in liefde en in volwassenheid groei in Christus, hoe meer gaan jy daaroor wil praat met ander mense. En hoe stiller jy bly daaroor, hoe meer gaan dit jou pla. Weet jy, daar is nog nie een persoon wat op sy doodsbed gesê het, dat hy mis sy werk nie. Daar is nog een persoon wat gesê het, ook wens ek het 'n bietjie meer gewerk, en ek het 'n bietjie meer tyd weg van my familie af spandeer nie. Elkeen sê, ek wens ek het meer tyd met my familie spandeer, en hy sê, ek wens ek het meer tyd met my Skepper spandeer, sodat ek ook die plan, wat hy vir my lewe uitgesit het, kon volg, maar nou lê ek op my doodsbed, en dis te laat. Ek kan hom aanneem op my doodsbed, en ek kan soos die ou aan die kruis langs Jesus, kan ek ook die paradys ingaan, maar die hartseer is, ek het my roeping op aarde gemis. Right, dis nou 'n lang story wat ek eindelijk nie wou gedoen het, maar ek weet die Here het my gedryf hier naartoe. So kom ons duik in by Efesiërs 6, jy het nou klaar die agtergrond. Efesiërs 6 vers 10. Ek lees vir jou die 33-53 vertaling uit bloot, omdat dit die enigste vertaling is wat direk vertaal is vanuit die vier oorsprongtale, Grieks, Hebreeus, Latyns en 'n stukkie Aramees, Latyns, waarin die Bybel geskryf is, direk oorvertaal is na Afrikaans, so die oorsprong van die oorspronklike tale is vasgevang, so bestig as moontlik in Afrikaans, en is nie geskryf om het makkeliker te maak vir jou nie, maar so geskryf, dat het die oorsprong vasvang, 1, dat het die konteks vasvang, 2, en dat het jou toelaat om die Here daar binne te soek. Daarmee sê ek nie, gooi jou ander Bybel weg nie. Ek sê net, kry vir jou 33-53 vertaling, sodat jy na die oorsprongtekste ook kan kyk. Kry sommer vir jou King James ook, en kry vir jou die e-sort op jou rekenaar, en laai vir jou die Bible app af, en dan maak jy al die bronne van jou oop, en dan kyk jy, en dan soek jy die Here daan. Ek lees vir jou die 33-53 uit. Eindelik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Jy het gedink, ek gaan vir jou die wapenrusting nou lees, nee? Toe nie. Toe nie, want daar is 'n voorvereiste, voordat jy by die wapenrusting uitkom. Daar is 'n konteks wat die wapenrusting se skrifte vooruitgaan, wat jy moet verstaan. En daarin verstaan lê in vers 10. Voordat jy gaan oorgaan na vers 11 tot vers 17 wat praat van die wapenrusting, moet jy vers 10 verstaan. En vir oggend wil ek vir jou vra, maak jou hart oop. Wat beteken dit as daar staan? Eindelik, my broeders,
word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Ek lees vir jou die Engels ook. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Dit wat hier staan en wat ons vanoggend gaan ontrafel en wat die Gees in jou hart moet werk, is die lens, dit is die bril waardeur jy kyk na die wapenrusting. Het iemand al ooit vir jou daardie vers gekwoteer? Nee, almal spring na die wapenrusting toe. Almal sê trek die wapenrusting aan. As ek 'n randmoes gekry het vir elke keer wat ek al gehoor het, iemand sê jy moet in die oggend staan voor jou spieël en dan moet jy die wapenrusting denkbeeldig nou vir jou staan en aantrek sodat jy gepantser is vir die dag, dan was ek al 'n ryk man, maar niemand het nog ooit vir my gesê tot vanoggend. Vat vers 10. Toe 'n broer dit vir my stuur en ek sê Here, ek het nog nie 'n woord wat ek moet aflewer nie. En 'n broer stuur hierdie woord vir my. En hierdie woord sê: Finally, eindelik, my broeder, my broeders, wees sterk in die Here en in die krag van sy mag, in die krag van sy sterkte. Wat beteken dit om te sê wees of word, nie wees nie, word krachtig in die Here en word krachtig in die krag van sy sterkte. Wat beteken dit? Ek en jy gaan nou na die woord toe en ek wil hê ons moet die verwysingstekste kyk en dis hoekom ek ook die 33:53 gebruik, want hy het sy verwysingstekste allemaal by hom wat hy ons heen wys in die skrif naar ander plekke waar hierdie tekst vir ons verklaar word. So hierdie tekst word verklaar menende, hoe word ek krachtig in die Here en in die krag van sy sterkte, word verklaar in Efesiërs 1:4 en het word verklaar, excuse nie in Efesiërs 1:4, in 2 Timoteus 2:1. 2 Timoteus 2:1. Net voordat jy dit lees, sê gou vir my, hoe maklik is dit om na 'n vers soos hierdie te kyk en te sê, ek weet nie regtig wat dit beteken nie, so kom ek skiep net die vers. Kom ek gaan net reguit na die wapenrusting toe. Dis wat vir my sin maak, dis wat ek verstaan, ten minste op my manier, en hoekom los ek maar net vers 10 nie? Nee, jy kan nie vers 10 los nie, want dan is dit soos 'n ou wat omtrent niks kan sien nie, sy sig is so sleg, hy het hierdie dik bril nodig om te kan sien. En as hy daai dik bril afhaal, dan kan hy nie verder sien nie, so hy's fisies blind as hy nie sy bril op het nie. En as jy vanoggend nie vers 10 verstaan nie, gaan jy blindelings inloop in jou verstaan van die wapenrusting. En voordat jy voordat jy 2 Timoteus 2 vers 1 lees, wil ek vir jou vra, wie ook al vanoggend daar by jou is, as jy alleen is, vra dit vir jouself. Maar as jy saam met mense vanoggend is, voordat jy dit lees, sê net gou hardop vir mekaar, wat is jou verstaan? Wat is jou verstaan van word krachtig in die Here en in die krag van sy sterkte? Word krachtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Sê dit gou vir mekaar, vat gou 5 minute en sê vir mekaar, wat is jou verstaan van Efesiërs 6 vers 10. Goed, so julle het nou vir mekaar gesê, wat julle dink beteken daardie versie? Wat beteken dit om krachtig te word in die Here en in die krag van sy sterkte? En ek wil myself net nog 'n keer in die rede val voor ons gaan na 2 Timoteus 2 toe, om te gaan kyk wat sê die verwysingstekst, wil ek eers net vir jou sê, kom ek lees gou vir jou uit die e-sort programmetjie uit, wat is die oorsprongwoorde van die vers, né? Die woordjie, word bekrachtig, right? Be strong, in Engels is be strong, in Engels is word krachtig. Een van die verwysingswoorde of van die verduidelikingswoorde wat vir hom sy oorsprong betekenis gee, is die woordjie empower. Empower in Afrikaans
bemagtig. So kom ons lees nog gou vinnig weer. Eindelijk my broeders, word bemagtig in die Here. Word bemagtig in die Here. En in die krag van sy sterkte. En daardie krag in die tweede gedeelte verwys dan fisies na krag, na fisies om sterk te wees, om fisies power te hê, right? En ek kan dit vir jou beter verduidelik as die volgende prentjie wat iemand aan my verduidelik het. Hy sê vir my, "Bou, het jy al 'n D9 kettingtrekker gesien?" Ek sê ja. 'n D9 kettingtrekker. Nou geliefde, as jy nog nie 'n D9 kettingtrekker gesien het, dan weet jy nie wat sterk is nie. Daai ding het onbeskryflike krag, né? Ek dink D9 kettingtrekker kan heel waarskynlik in een dag die hoeveelheid werk doen wat 10 mense vir 'n jaar lank moet grawe kan verrig. Nou as jy nog nie in jou lewe graf gesteek het nie, en jy het nog nie hard gewerk met 'n graf nie, sal jy nou glad nie verstaan wat ek bedoel nie. So vat môreoggend 'n graf. Of sommer vanmiddag, vat 'n graf. Dan gaan jy buitekant toe, dan maak jy gou vir jou 'n groot hoop. Vat 'n graf en dan sit jy werk jy grond op mekaar. Maar die hoop moet dan ten minste so 3 meter hoog wees. Dan kyk jy gou hoeveel sweet tap jy af om daai hoop die grond te maak. 'n D9 sal in 'n paar sekondes daai hoop grond wat jy in 'n uur of 2 by mekaar gemaak het, sal 'n D9 wegvat. So hierdie trekker het soveel krag, soveel power, né? En om die woordjie bemagtig te verstaan, word bemagtig in die Here en in die krag, sy krag en sy sterkte. Om dit te verstaan is om te kyk na daar sit iemand binne in daai trekker. Dit kan actually 'n maar mannetjie wees wat binne in daai trekker sit. En hy trek die lewers wat hierdie groot kragtige engine aandryf. Daai klein mannetjie binne in hierdie groot kragtige trekker word bemagtig deur die krag van hierdie D9 kettingtrekker. Hy beleef die krag van hierdie D9 kettingtrekker, maar die krag behoort nooit aan hom nie. Hy beleef net die krag van die trekker. Hy is nie die een wat bemagtig word om die krag te kan beleef, maar die krag behoort altyd aan die kettingtrekker. Dit sal altyd die kettingtrekker wees wat hierdie krag uitoefen. Hy word net bemagtig daarmee. Die krag is nooit syne nie. Die krag is die trekker se. As jy dit verstaan, geliefde, as jy hierdie beginsel verstaan van die kettingtrekker en die mannetjie wat bemagtig word om hierdie krag te sien vloei uit die kettingtrekker, as jy dit verstaan en as die Here dit nou in jou hart vir jou oopbreek, dan kan ons gaan kyk na wat beteken dit om te sê jy word bemagtig met die krag van die Here. So goed, kom ons blaai nou na die verwysingsteks. 2 Timoteus 2 vers 1. 2 Timoteus 2 vers 1. As jy daar, ek gee jou gou 'n tydjie. Pause die opname, bly gesoen toe. Ons het 'n paar hoofstukkies verder as Efesiërs. Ek lees vir jou wat daar staan. Goed, onthou, ons soek die antwoord. Ons soek die antwoord oor hoe word ek bemagtig met die krag van die Here. Onthou, dit gaan nie oor my nie. Ek is die drywer binne in die trekker. Die Here Jesus Christus is die trekker. Hy het die krag. Deur sy gees kan hy hierdie krag uitwerk. En ek het die voorreg en jy het die voorreg om bemagtig te word met die krag. Maar die krag is nooit ons se nie. Dit behoort aan die Here. En daarom sê hy, eindelik my broeders, word bekragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. En ek sien in 2 Timoteus 2 vers 1 staan daar, jy dan my seun, wees sterk. Hoe? Deur die genade wat in Christus Jesus is. Nou sê jy vir my, Bou, nou is ek heeltemal te mekaar. Wat het genade te doen met om bemagtig te word met krag? Hoe pas dit in?
Weet jy wat? Vat gauw een minuut. Nee, vat gauw 5 minuten. En bespreek dit met mekaar. Hoe pas genade in hierdie prentjie? Hoekom is hierdie versie, wat sê, wees sterk deur die genade, wat in Christus is, hoekom is dit die verwysingstekst, wat vir my moet verduidelik, hoe ek bekragtig moet word in Christus? Sê dit gou vir mekaar, maar asseblief, kom ons bid gou vir 'n oomblik hier. Here Jesus, asseblief, vat nou enige vorm van menselike denke by ons weg. Vat nou enige vorm van logika, redenering by ons weg. Help ons om nou, gee vir ons die verligte oë van die verstand. Soos wat die Bybel sê, Elia of Elisa gebid het vir die slaaf om te sien, rondom hom die muur van engele, die muur van vuur, van engele, die strydwaans van vuur, verlig ons oë van die verstand, sodat ons nou kan sien wat daar staan, Here. Ons wil verstaan wat sê die woord, en ons wil op en rond hardloop met fabels en mooi uitleggies van skrif wat nie die waarheid is nie. Ons wil hoor van u. Amen. Right, verduidelik gou vir mekaar, hoe kom genade in hierdie prentjie in? Geliefde, ek hoop jy het genoeg tyd gevat om hierdie saak te bespreek. En ek hoop jy kan die erns in my stem hoor, dat ons kan nie 'n generasie wees wat woordloos is nie. Ons kan nie. Ons moet 'n generasie wees wat vas is aan die woord en wat die Heilige Gees gebruik as die interpreteerder van die woord, sodat ons die gawe van onderskeiding kan hê in die laaste dae waarin ons leef. Want ons gaan ander mense moet help wat nie aan die woord is nie, om die woord te verstaan sodat hulle deur die Gees kan lewe en in die Gees en in waarheid kan lewe. Goed, so julle het hierdie ding nou in volheid bespreek, maar ek wil die vraag vra: hoe pas genade in? En om genade te verstaan, moet ek sê wat beteken genade? En die eenvoudigste verduideliking van genade is, dit is 'n werk wat God in jou lewe moes kom doen omdat jy nie kon nie. Genade skop in wanneer jy op 'n plek is waar jy verlossing nodig het en jy jouself nie daar kan uitkry nie. Right? Iemand val in 'n put. Hy kan nie daar uitkom nie. Sy eie kragte kan hom nie daar uitkry nie. Hy is moeg gespartel. Hy is onder in hierdie put en die put is vol water en hy loop die risiko om te verdrink in hierdie water. Wat doen hy? Hy skree uit na buite: "Help! Help, Here! Help iemand! Ek, my kragte is op, ek kan nie uit nie." En uiteindelik hoor iemand in die buitekant en laat sak 'n tou en red hom uit. Dit is genade. Genade kom doen 'n werk wat ek en jy in ons eie krag nie kom doen nie. En genade is die rede hoekom hierdie vers hier staan. Van ons kan nie onsself bemagtig met krag nie. En as jy al ooit gehoor het dat iemand vir jou sê, trek die wapenrusting aan sodat jy kan sterk wees vanuit jouself, sodat jy die vyand kan teenstaan, sodat jy krag kan hê, dan wil ek vir jou sê, dit klop nie met die woord nie. Want die woord sê, word bekragtig deur genade. Dit beteken, word bekragtig omdat jy nie kragtig kan wees nie. Moet die Here Jesus Christus die werk van bekragtiging in jou kom doen. Die Here Jesus Christus moet die werk van bekragtiging in jou kom doen. Dan eers kan jy oorbeweeg na die wapenrusting toe. Dan eers kan jy dit waag om na die wapenrusting te kyk van vers 11 tot vers 17. Want nou verstaan jy, dit is 'n werk. Die wapenrusting is 'n werk wat die Here Jesus Christus deur sy Gees in en deur jou moet kom doen, omdat jy nie by magte en kragte is om dit te kan doen nie. Nou kan ek sien. Ek kan sien hoeveel ouens is up in arms omdat hulle vir my sê, "Bou, dan verstaan jy eenvoudig glad nie die autoriteit wat die Here aan jou gee nie. Dan verstaan jy eenvoudig glad nie jou identiteit in Christus nie." Ek wil vandag vir jou kom vra. Wanneer laas was jy in 'n molk? Wat is dit in Afrikaans? 'n Lijkshuis. Wanneer laas was jy in 'n lijkshuis? Het jy al ooit 'n lijk in 'n yskas of in 'n vrieskas gesien? Het jy al? Nee, ek is nie besig met 'n spookstorie nie. Ek vra vir jou, het jy al 'n lijk in 'n yskas gesien? Right?
Ek wil vir jou vra, watter identiteit het daardie lyk? Jy kan vir my sê, nee, sy ID-nommer is so en so. Ek sê, nee, sy ID-nommer was so en so. Hy het 'n identiteit op die aarde gehad. Maar die oomblik toe hy gesterf het, het hy sy identiteit verloor. Hy is nou dood. Raai wat? Wanneer jy sê, jy is 'n wedergebore kind van die Here, dan sê die Bybel wat ek lees, jy is nou dood. Jy het nou jou identiteit verloor. Dit is nou Christus in jou wat leef. Dit is nou Christus deur jou wat moet manifesteer. En wanneer jy vir my sê, jy het nog 'n identiteit, dan beteken dit, jy lewe en Christus kan nie deur jou werk nie. Dit is die probleem van die wapenrusting. As ons kyk na die wapenrusting vanuit die identiteit van die mens, vanuit die identiteit van myself, terwyl Paulus vir my jou wil sê in vers 10, voordat jy kan aangaan na die wapenrusting toe, moet jy verstaan, dis 'n werk wat God in jou moet doen, omdat jy dood is. Jy het gesterf. Dit is waarvan die doop getuig. Die doop getuig van jou begrafnis. Die doop getuig dat jy saam met Christus aan die kruis gesterf het, onder die watergraf ingegaan het, begrawe is saam met hom, en dat sy gees, soos wat sy gees vir Jesus onder die water kom uithaal het en opgewek het uit die dood uit die graf het, so het sy gees jou kom lewend maak, maar dis nou hy wat in en deur jou leef, nie meer jy nie, jy is veronderstel om 'n lijk te wees, jy is dood. Dis nou Christus in en deur jou. Verstaan jy dit, geliefde? Maak dit vir jou sin? Besef jy, die bemagtiging moet gedoen word deur Christus in jou. Hy moet sy krag in en deur jou werk. Is dit nie presies wat Handelinge 1 vir ons sê nie? Handelinge 1 sê vir ons, is nie vir ons om die teken van die, om die tye te verstaan nie, maar is vir ons om wanneer die tye gebeur, te beleef hoe die gees van die Here oor ons kom, en oor hoe ons krag ontvang, wanneer ons dit nie self het nie, en wanneer daardie krag wat deur ons werk, wat nou in ons bemagtig word, hoe daardie D9-trekker krag manifesteer, en getuienisse skep, en dan sê Handelinge, en julle sal my getuies wees. Jy sal getuienisse kry, wanneer jou krag beperk is, maar sy krag, die krag van die D9, deur jou manifesteer, sal jy ooggetuie wees van hierdie krag, en jy sal kan getuig van daardie krag. Daarom sê Paulus, nee, skryf hy, hy sê, wanneer ek swak is, wanneer ek nie krag het nie, is ek sterk. Hoekom? Want dis Christus se krag in en deur my. Wanneer ek swak is, kom bemagtig sy gees my met sy krag, daarom kan net hy die eer ontvang vir die D9 krag wat manifesteer, nie ek nie. En is hier wat ek nou hierdie boodskap gaan stop. Ek stop hierdie boodskap by die uiteensetting van vers 10, en nou kom die groot challenge. Nou wil ek vir jou vra, dat jy en jou geliefdes wat by jou sit, of jy alleen voor die Here, nou die res van die wapenrusting sal vat, en in die lig van die lens, vers 10, waar jy besef, dis 'n krag van God, wat deur genade dit kom doen, wil ek jy met nou weer 'n keer kyk, na elke versie wat die wapenrusting beskryf. Nie vanuit jou vorige verstaan uit nie, maar onder leiding van die Gees, bekyk vers 11 tot vers 17 en vra die Here, Here Jesus, openbaar dit deur genade vir my, wat beteken dit nou, dat ek die wapenrusting moet aantrek, wat beteken dit, as die wapenrusting 'n werk van genade is, wat u in my moet kom doen, wat ek nie self kan doen nie, kom bekragtig my nou, om te verstaan, wat is die wapenrusting werklik. Mag die Here Jesus Christus deur sy groot genade 'n diep werk in jou doen, soos wat hy in my vandag moes doen. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn
en jou genadig wees. Die Heere sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. En nou, my geliefde, mag die genade van die Heere Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees jou leermeester met jou wees en met jou bly. Amen.